Ek is hier so by Wim van Umjini. Hy is 'n medic en ons gaan nou 'n bietjie gesels. Wim, vertel my oor jou agtergrond. Jy's op Nylstroom. Ons het laas keer gesê jy is 6 jaar. 6 jaar. Ja, 6 jaar op Nylstroom. Maar vertel my jou agtergrond, jou mediese agtergrond en ook hoe het jy betrokke geraak met wat het jy voorheen gedoen en hoe het jy betrokke geraak met Dr. Aucamp se medikasies? Ek wou 'n medic wees vandat ek in standaard 3 my eerste noodhulpkursus by die Voortrekkers gedoen het. En daarna, ek het in standaard 8 begin volunteer by Centurion Nooddienste, van daar af die opleiding gedoen. Vir Netcare gewerk, Johannesburg, Midrand, Centurion area, en van daar af is ek na die res van Afrika toe. Onder andere Somalië, Sudan, Kenia, die Kongo, Tanzanië, Zambië, 'n paar ander, en opleiding gegee in Europa. En ja, en toe op 'n stadium, toe kom ons Nylstroom toe, 2019, toe het ek vir die departement van gesondheid gekonsulteer as safety officer. En met COVID, toe het alles verander. Toe het ek mense begin help. Iemand het my eendag gebel om na 'n pa te gaan kyk. Ek weet nie hoe nie, want ek het nie geadverteer nie, ek het nie, dis nie wat ek gedoen het op daai stadium. En ek het die oom gaan versorg. Ons het vir hom suurstof gekry met 'n wonderwerk daai aand. En die volgende oggend was die oom beter, maar daar was nog iemand en nog iemand en nog, en so is dit 6 jaar later en ons nog nie opgehou nie. En ek is mal oor wat ek doen. Die skills en die blootstelling wat ek gehad het waar ek op die ander plekke waar ek was, kom nou te pas. So, en dan goeders wat 'n mens byleer langs die pad en so. Ja, wonderlik. Vertel my 'n bietjie van, jy is 'n paramedic, maar jy het ook betrokke geraak met die Dr. Aucamp medikasies, natuurlike medikasies, en ek neem aan jy het 'n tipe van 'n agtergrond ook op dit. Vertel my 'n bietjie meer van dit. Ek het baie blootstelling aan natuurlike medisyne in Afrika gehad. Daar gesien van wondgenesing en jy weet hoe mens tradisioneel goedjies gesond maak. Maar op daai stadium het ek nog nie gedink soos wat ek nou dink nie. En so mense is van, ja nee, is bossies, is okay. En toe kom COVID. En ek het ervaar hoe alternatiewe medisyne mense gesond maak, waar die ander goeders mense of vererger het of net niks gedoen het nie, en dan is die antwoord wel, sorry, daar is nou niks wat ons kan doen. So ek het eerstens gesien, deur net van 'n ander hoek af 'n ding te benader, kry jy ook resultate. So ek is nie, jy het laas ook gesê, ons is nie teen medisyne wat nie. Daar is 'n tyd en 'n plek vir alles. Jy weet, ek gebruik altyd die voorbeeld van die asmapompie. Ek het baie asmapompie gebruik. En ek het nog nie 'n natuurlike ding gekry wat my bors oopmaak soos wat 'n asmapompie hom oopmaak. Maar vandat ek byvoorbeeld NAC gebruik, waar ek gewoonlik elke 3 weke 'n pompie gekoop het, dink ek het ek 2 pompies gekoop in die laaste 3 jaar. So daar is 'n lewende wesenlike verskil. Maar nog steeds is my pompie altyd in my sak, want ek het nog nie regtig iets gekry wat hom nou gaan oopmaak as my bors moet toetrek of wat ook al. Ja. Het ek nog nie 'n natuurlike ding gekry wat hom nou oopmaak soos 'n pompie nie. Dit kan psigosomaties ook wees. Maar op die einde, daar moet 'n balans wees. Ja, verseker. Ek dink ook wat belangrik is, ons gee nie mediese advies nie. Wim kan, jy kan op 'n sekere vlak, want jy's 'n paramedic, nee, maar ons gee nie op hierdie video mediese advies nie. Maar jy bespreek jou medikasie met jou dokter. Hoekom Wim daar is, hy kyk van die natuurlike medikasie kant af. En hulle het EKG masjiene hierso op Nylstroom, sonar masjien, hulle is baie, baie billik. Jy moet hom regtig WhatsApp my, dan stuur ek vir jou Wim se nommer. Ek gaan nog baie video's saam met Wim maak. En dit is omdat ons baie in lyn is met wat ons glo. Hy glo ook in karnivoor, hy verwys mense na my toe vir karnivoor coaching en so. Maar medisyne het 'n plek. Ons is nog nooit teen medisyne nie, maar ek dink die natuurlike opsies is baie beter. Dit het ook neeweffekte as jy het verkeerd bestuur en daarom moet jy met 'n kundige persoon praat, en dis hoekom ek met Wim praat en ek is so dankbaar. Hy doen aanlyn konsultasies ook, en hulle op hierdie stadium het hulle 'n pakket wat R300 kos, en dit gee 'n halfuur konsultasie. Met Wim, onthou hy's 'n paramedic, as hy dalk uitgeroep word op daai oomblik, dan sal hy nie die oproep kan reg of hanteer nie, dan moet dit herskeduleer. Maar daar seker goed wat hulle nou nie oor die foon kan doen nie, en dit is soos die sonars en daai, maar dit gaan jou nog steeds gerusheid gee. Hulle koerier hierdie produkte van Dr. Oukamp, wat baie jare bekend is, die hele land vol met Pudo, maar WhatsApp my, dan stuur ek vir jou Wim se WhatsApp nommer.